Welkom by die BizNews Blitsbrief. Vandag is Woensdag, 28 Mei 2025. In plaaslike nuus, 'n maatskappy medegestig deur Tshwane se adjunk-burgemeester en ANC-leier Eugene Modise het R119 miljoen in tenders vir ANC-geleide rade gekry, jare nadat hy beweer het dat hy bande met die maatskappy verbreek het. 'n News24-ondersoek laat nuwe vrae ontstaan oor politieke begunstiging en tender-deursigtigheid. Die konsep mynbou-wetsontwerp het kommer veroorsaak, met kritici wat dit 'n knip en plak uit die Zuma-era noem. Belangrike bekommernisse sluit in onduidelike swart ekonomiese bemagtigingsreëls, staatsbeheer oor kritieke minerale en verhoogde birokrasie. Bedryfsleiers waarsku dat dit beleggings kan afskrik en groei kan verlam. President Ramaphosa het tydens die simposium oor volhoubare infrastruktuurontwikkeling in Kaapstad R240 miljard in nuwe verbintenisse aangekondig. Dit is deel van sy hernuide poging om beleggersvertroue te versterk na sy terugkeer vanuit Washington. Minder as 6 maande na sy aanstelling is Mzwaneli Manyi as hoofsweep van die MK-party verwyder. Hy is vervang deur voormalige COPE-leier Colleen Makubele te midde van voortdurende interne magsverskywings. In reaksie op Vryheidsfront Plus parlementslid Corneille Mulder het president Ramaphosa Suid-Afrika se BEE-beleid verdedig en gesê dat die werklike las op die ekonomie eksklusiewe eienaarskap deur 'n bevoorregte minderheid is en nie transformasiewette nie. Parlementslede het gister die minister van kommunikasie, Solly Malatsi, in die parlement gekritiseer oor 'n konsep BBEE-beleid om transformasiereëls vir sommige tegnologiefirmas insluitend Elon Musk se Starlink te verslap. Kritici sê dit loop die risiko om skuiwergate te skep en bemagtigingsdoelwitte te ondermyn. 'n Massiewe see-olifant het opslae in Gordons Bay veroorsaak terwyl hy deur die strate gewaggel het, voordat hy deur dierebeskermingsvereniging beamptes veilig terug na die see gelei is. In sake nuus, Fitch het Eskom se kredietgradering herbevestig met 'n stabiele vooruitsig, danksy regeringsondersteuning en verligting van rentekoste. Ontleeders waarsku egter dat die nutsmaatskappy se langtermyn finansiële gesondheid steeds afhang van strukturele hervormings en volgehoue skuldverligting. Harmony Gold koop 'n groot kopermyn in Australië vir R18 miljard, hul grootste transaksie tot op hede. Die stap dui op die maatskappy se strategiese verskywing na koper, wat as 'n sleutel tot die globale energieoorgang beskou word. Die kleinhandelreus Pepkor rapporteer dubbelsyfer winsgroei en beplan om honderde nuwe winkels reg oor Suid-Afrika oop te maak. Die winstoename word aangedryf deur 'n sterk vraag na bekostigbare goedere en 'n oorheersende 80% markandeel in voorafbetaalde selfoonverkope. In internasionale nuus, die Trump-administrasie het federale befondsing aan Harvard gesny en hul daarvan beskuldig dat hulle 'n woke ideologie deur hul diversiteitsbeleid bevorder. Die strenger optrede het protesoptogte en regsuitdagings tot gevolg, wat buitelandse universiteitsstudente insluitend Suid-Afrikaners angstig laat voel oor hul toekoms by die gesogte universiteit. In sportnuus, 6 Suid-Afrikaners is onder die 16 genomineerdes vir die URC se Next Gen Speler van die Seisoen toekenning. Die toekenning is oop vir spelers onder 24 met minder as 5 toetswedstryde. Die lys sluit in die Bloubulle se Cameron Hanekom en Jan Hendrik Wessels, Andre Hugo Venter en Suliman Hartzenberg van die Stormers en die Leeu se Kwan Horn en Henko van Wyk. Dit is dit vir vandag se Blitsbrief. Skakel môre weer in vir kernoorseig van die belangrikste plaaslike en internasionale nuus, vinnig en feitelik.